Ingeskakel op Dak Facebook radiostasie. Welkom by Musiek Uur saam met Stanley, hier op die Dak Facebook radiostasie. Geniet die mooiste musiek, inspirerende boodskappe terwyl ons saam die uur deurbring. Musiek Uur saam met Stanley, hier op Dak Facebook radiostasie. Hy sal nie skreeu nie, hy roep nie hard nie, nie sy stem op straat laat hoor. Die geknakte riet sal hy nie breek nie, die dowwe lig sal hy nie blus. Met getrouheid bring hy geregtigheid vir ons. Hy is getrou, sy lig skyn helder, nou en vir altyd. Hy is getrou, die Here vestig reg op aarde vandag. Hy sal nie dof word, hy sal nie val nie, tot reg op aarde vas sal staan. Selfs die eilande wag in hoop op die waarheid van sy woord. Die geknakte riet sal hy nie breek nie, die dowwe lig sal hy nie blus. Met getrouheid bring hy geregtigheid vir ons. Hy is getrou, sy lig skyn helder, nou en vir altyd. Hy is getrou, die Here vestig reg op aarde vandag. So sê God die Here alleen, skepper van hemel, aarde en see. Hy gee asem, hy gee gees, lewe vloei uit om. Oë word oop, kettinge val af, gevangenes stap uit die nag, uit die duisternis na sy lig. Vryheid in hom. Hy is getrou, lig vir die nasies, hoop vir die wêreld. Hy is getrou, Jesus bring lewe, hy maak ons vry. Die dowwe lig brand helder nou, Die geknakte hart staan sterk in hom. hy is getrou, hy is getrou. Goeiemôre hierso vanoggend op die Musiekuur saam met my, wat ons lekker saam gesels, liewe land. Hierdie screen van my bly nou vries. Hoekom bly hy nou vries? Hey, liewe land, nou het my kamera gevries. Liewe land, maar ek gaan so lank gesels. Goeiemôre, jy's ingeskakel, omdat die beeld wat gevries is nie by jou nie. Jy behoort my stem nou nog lekker duidelik hard te hoor. Ons het 'n probleem hierso met ons kameraatjie ewe skielik begin optel. Ek weet nie hoekom nie. Dit het nog nooit gebeur nie. So dit is vir ons nou 'n vreemde saak hierdie. So kom ons kyk net gou, laat ons net gaan my beeld kan regkry hierso, laat ons lekker kan saam gesels en saam kan praat. Daar's nie fout by jou nie, die fout lê by my. As jy sien ek is doodstil op die skerm. Hoekom wil hy nou so bly maak? Hey, liewe land, hierdie ding is vol triks en streke vanoggend. Lyk my, hy wil nie so vroeg op 'n Saterdag in die gang kom nie. Maar ons het so pas geluister na Riley se favorite liedjie. En ek gaan net gaan my kameraatjie hier so reg kry.
Dat julle my ten minste kan sien voordat ons volgende lied speel, anders dan gaan dit baie vreemd lyk. Nee, is dit nie so nie. Daar's ek terug op die lig, Goeiemôre julle, daar sien julle my nou uit my vries uit. Dis so koud hier, so ek dink die syne vries of iets. Ek weet nie wat gebeur nie, maar nietemin, ons is 'n radiostasie, so jy kan my ten minste sien, jy kan my hoor en so kan ons lekker saam kuier. Nou ja, word vanoggend bemoedig deur middel van die bediening van die woord en musiek, terwyl ons die uur saam deurbring. Nou ja, jy is ingeskakel by Musiekuur saam met Stanley, hier op Facebook radiostasie, die stasie waar jy bemoediging, aanmoediging, sekerheid ontvang deur die goeie nuus van die Here Jesus Christus wat u geestelik laat groei. Is dit nie so nie, deur middel van die woord kan ons groei. Daar's nie 'n ander manier waar ons as kinders van die Here mekaar kan bemoedig en kan aanmoedig as deur middel van die bediening van die woord in musiek en dan ook in gees en waarheid deur die bediening van die woord nie. Nou ja, met die intrapslag het ons na Riley se gunsteling liedjie geluister. Syne is sal nie skree nie. Nou ja, prys die naam van die Here. Dit was so lekker om saam met hom te kon geluister het. Nou voordat ons aangaan, wil ek net eers vir ons 'n gebed doen. Hemelse Vader, ek wil vir u baie dankie sê vir die liefde, genade, barmhartigheid, heerlikheid, krag, majesteit, Vader. Dankie dat ons vanoggend as gemeente, gemeenskap van gelowiges kan saam kuier, saam kan vergader. Al is ons afwesig in die vlees by mekaar, is ons almal teenwoordig in die gees. Soos die woord ons leer, ons is in hemelse plekke, ons moet die dinge bedink wat daarbo is, daar waar ons hart is, waar ons siel is. Vader, daar waar u is, Here Jesus, daar waar u is, daar waar die engele is, daar waar die ontslape heilig is, al reeds is in die vergadering van die 10.000e van engele. Vader, dit is miljoene, en ek loof en ek prys u. As ons vanoggend daai sekerheid in ons hart het, as ons daai wete het, Vader, dan kan ons met gerusheid saam, Vader, vanoggend in die teenwoordigheid van u kan wees. Ek wil vir u baie dankie sê. Lei ons vanoggend deur die groot genade, u liefde en die barmhartigheid in Jesus se naam. Amen. Loof die naam van die Here. Welkom so op 'n Saterdagoggend, sommer so lekker vroeg. Ek hoop jy het al 'n lekker beker koffie of tee of wat jy ook al in die oggend drink. Hot chocolate of die tipe van ding. Ek begin nou regtig oud te raak. Ek het in my lewe nooit van hot chocolate gehou nie. Hou jy van hot chocolate? Sê gou vir my op die skerms. Hou jy van hot chocolate? En ewe skielik, toe begin ek nou van die besigheid te hou, want ons het nou so eendag daar by Wallis in Deborah gekuier en hulle is ou stout. Julle ken vir Wallis, hy het mos so lekker soetant. Jy kan vir hom enigiets gee met chocolate op. Ek sê vir my kind, as ek chocolate op 'n klip gaan gooi, dan gaan jy vir hom ook eet. Nou sy babatjie is nie veel anders as hy nie. En nou ja, en ek drink die hot chocolate en ek, die goedjies is nogal lekker. Ek het nooit in my lewe van die hot chocolate gehou nie. So ja, weet jy of dit maar net 'n wintersaak is en of dit 'n ouderdomsaak is nie, maar nou ja, Wallis is nie naaste by so oud soos ek nie. En Deborah ook nie, en hulle babatjie ook nie. So hou jy van hot chocolate, laat weet my vanoggend. En ek het so 'n gedagte of twee wat ek graag met jou wil deel, terwyl ons na die volgende lied gaan luister, en ons gaan na Riet se gunsteling lied luister. Dit is New Tongues, né? Kwel jou nie meer nie. O, liewe land, ek het hom nou nie hier opgesit nie. Ek gaan eers, Riet het 2 favorites gehad. Eers die New Tongues, ek gaan die New Tongues doen, en dan gaan ek haar tweede ene ook opsit, en dan kan ons hom 'n bietjie later speel. Maar so kom ons luister gou eers na haar gunsteling. With new tongues they shall speak. Jesus said before he ascended, sounds through the Spirit speaking to the Father, not to man but to God. A holy tongue, a deep breakthrough in the Spirit. When words can no longer say what my heart so deeply wants to express, I speak to you, oh Lord, alone, in tongues that only you understand, made known by
can understand, but you hear every sigh and word through the words that the Spirit prays. Your will is revealed even if I do not understand. Not come to my heart, I speak to you, oh Lord, in a tongue that only you understand. Made known by your Spirit, secrets in my hand, I am edified, built, strengthened. In your presence your Spirit works. In my inner room, let your Spirit guide me in your will. I edify myself, prepare myself to go out with great love, to edify others with wisdom that your Spirit reveals. I speak to you, oh Lord, alone, in a tongue that only you understand. Made known by your Spirit, secrets in my hand, I am edified, built, strengthened to go out and work for you. Secrets in my hand, I am edified, built, strengthened to go out and work for you. Hey, prys die naam van die Here. Dit is eintlik 'n verskriklike mooi lied. As jy ou die liedere weer so luister, ek besef ook baie van u is meer op datum met van die liedere en hoe hulle klink en so aan as ek en Karen, want ons kry baie keer nie eens tyd om na ons eie liedere te luister nie. Partykeer as in die aand in die bed gaan klim en dan luister ons liedere weer so lekker oor. Ek sien hier so almal mal daaroor. Nee, Ria sê dit is te soet vir haar. Kom ons kyk so 'n bietjie. Renet sê eerder dis hot chocolate of petrol. Liewe land. Mal daaroor, mal oor die lied, dit is nou Renet, wat mal is oor die lied. Sjoe, as mens dit luister, wil mens net nog en nog tale, but dit is so. En dan sê Lally, sy hou van cappuccino's, haar gunsteling, so ons praat soms 'n bietjie alles so tussendeur. Die omroeper is die beste stem julle. Ag, prys die Here. Dankie my poppies. Ek weet nooit wat om te kies nie. Almal so met 'n mens elke lied. Dit is so, mens weet nie wat om te kies nie. En dis hoekom het ook gesê, jy sê nou weer 'n nuwe favourite. Maar ek kan nou verstaan hoekom is elkeen se favourite sy favourite. Ek wil gou vanoggend ietsie met u praat en nou so tussendeur gaan ons daaroor gesels. Ek gaan nie die hele tyd aan een praat nie. Ek gaan eers die skrif vir jou lees. En as jy 'n Bybel het, of maak net 'n mental note, gaan my vrou vra om net die verwysing van die skrif daar op te sit. Dis in Jesaja 53 en ek gaan net fokus op een vers, maar gaan so 'n paar verse lees wat ons moet geleer word uit bediening en uit woord, uit musiek ook. So ons musiek is ook lerend van aard. Nou kom ons lees net gou so lekker, dan gaan ek jou vraag vra, dan gaan ons dit tussendeur bespreek wanneer ons die musiek so speel. Jesaja 53 vers 1, wie het geglo, van vers 1 tot en met vers 4, vers 5, jammer. Jesaja 53 vers 1 tot en met vers 5. Wie het geglo wat aan ons verkondig is? En aan wie is die arm van die Here geopenbaar? Hy tog het soos 'n loot voor sy aangesig uitgesprei en soos 'n wortel uit droë grond. Ja, dit is as hy wortel so diep ingaan en ons gaan vanoggend, ons het laasweek die wortel gespeel. Ja, ons het laasweek die wortel gespeel, so ons gaan ietsie anderste in sy plekkie speel. Maar nietemin, ons het laasweek gehoor met die lied ook dat die grond bo is droog, maar onder is die strome, so daai wortel moet diep ingaan sodat jy daar watertjies kan kry. Nou as jy water van bo af verwag en dan gaan jy baie lank wag en dit is waar baie keer misleiding ensovoorts vandaan kom, want van bo af is dit maar net vleeslike ervarings. Dis net simbolies gesproke, né? Hy het geen gestalte of heerlikheid gehad dat ons hom sou aansien nie en geen voorkoms dat ons hom sou begeer. Hierdie hele gedeelte gaan oor profetiese woord oor die Here Jesus Christus. Hy was verag en deur die mense verlaat, 'n man van smarte en bekend met krankheid, ja, soos een vir wie 'n mens sy gelaat verberg. Hy was verag
en ons het hom nie geag nie. So hier praat hy maar oor sy fisiese kruisiging. Nou, nogtans het hy ons krankhede op hom geneem en ons smarte, die het hy gedra. So terwyl hy op aarde was hy baie verag gewees en op die einde van die dag op die kruis dood, met sy kruis was hy so geslaan met die sweepe, dat die bloed en al die dinge, hy was heeltemal eintlik misvorm so met die sweep slaan. Nou. Maar ons het hom gehou vir een wat geplaag, deur God geslaan en verdruk was. Wow, dis eintlik erg om aan te dink, deur God geslaan eintlik. Maar hy is terwille van ons oortredinge deurboor, terwille van ons oortreding is hy verbrysel. Die straf wat vir ons vrede aanbring, was op hom, en deur sy wonde het daar vir ons genesing gekom. Nou ja, die gedagte wat ek in jou wil laat, wat jy moet oordink, ons het ongelukkig 'n probleem met ons WhatsApp inbel. Dis hoekom ons die laaste tyd so 'n bietjie klankprobleme gehad het, so ek moes dit eers uitgesny het, so ons moet dit eers elimineer en uitsorteer en regkry. So ongelukkig kan jy my nie WhatsApp meer met die voice call nie voor ons dit uitgesorteer het, jammer daarvoor, want ons het een rekenaar, een alles, dan probeer ek die goeders laat werk, en toe wil dit nie so lekker werk nie, maar never mind, bid vir ons, en waar die Here vir ons ook kan voorsien, dat ons hierdie dinge kan uitgesorteer kry. Maar nietemin, as jy graag wil kommentaar wil lewer, of wat die geval ook al mag wees, want dit kan nog al 'n lang gesprek wees, na aanleiding van Jesaja 53, is die gedagte, dat die Here Jesus neem ons sonde op hom, en hy dra dit, asof hy nou ons sonde dra, en nou, terwyl ons sonde doen, draai hy ons sonde, so ons sonde gaan nie teen ons gehou word nie. Dis die gedagte. Dink jy, stem jy saam daarmee? Hoe werk dit? Hoe moet ons hierdie skrif verstaan? En terwyl ons dit wel so doen, kom ons luister na 'n volgende liedjie, en ek wil net gou kyk na wat se volgende liedjie gunsteling kan ons luister, en ek dink ons kan so 'n bietjie na Ria se gunsteling luister, Woorde van Lewe. Woorde van Lewe is Ria se gunsteling. En hy klim op die berg en leer, in gees en waarheid, met gesag, in liefde trou, en sagmoedig, woorde van lewe. Zalig is die wat honger en dors, na wat reg is, hulle sal versadig word. Die wat rein van hart is, sal God sien. Word jy vervolg, verwerp, sleg gesê, wees bly, die koninkryk behoort aan jou. Jou loon is groot in die hemele, en hy klim op die berg en leer, in gees en waarheid, met gesag, in liefde trouw, en sagmoedig, woorde van lewe. Wees die sout van die aarde, die lig van die wêreld, laat jou lig helder skyn. Word nie kwaad vir jou broeder, raak al jou dwaas nie, wees lief, jy het 'n Vader in die hemel. Hy sien en hoor en oordeel regverdig. Moenie dat jou hoog en hart kwal nie, wat jy begeer in jou hart is sonde.
verwyder die kwaad, word met God versoen deur Jesus. En hy klim op die berg en leer in gees en waarheid met gesag, in liefde trouw en sagmoedig, woorde van lewe. Wow, prys die naam van die Here. Dit gaan oor die bergpredikasie. Matteus 5, 6 en 7. Julle wat nog nie ingeskakel het by Karen se Bybel lees, Maandag, Donderdag en Vrydag nie, asseblief skakel in. Sy is juist besig met die bergrede. Sy is nou in Matteus, sy gaan oor na Matteus 7 toe. En dit daar's soveel interessanthede. Net gou met vir te noem, Matteus 5, 6 en 7, as jy kyk, dis asof die Here Jesus 'n klomp punte net so vinnig vlugtig noem. Dit en dit. En dan verder in die evangelies is daar gelykenisse wat baie van die punte baie meer breedvoerig bespreek, en dan ook later in die Nuwe Testament, wat baie van die punte op dit uitbrei, om dit meer prakties sin vir ons te maak. So ja, as jy Matteus 5, 6 en 7 onder die knie het, en jy kyk na al die verwysende skrifte, kan ek vir jou sê, jy het die hele Nuwe Testament deurgelees. So prys die naam van die Here. En ek wil dit net gaan noem, Anshan sê hierso, hulle die Moses liedjie van die kinders vreeslik geniet. Ek het gedink ek het hom al klaar op my rekenaar gelaai, maar ek het nog nie. En ek wil dit net vir jou noem, ons het op ons YouTube kanaal, het ons 'n playlist van die gesiggie stories en liedjies. Daar sal altesaam 5 gesiggies en so as daar 5 gesiggies is, dan is altyd om 16 goed wat opgelaai is. So wat is die balance? Soveel liedjies, kinderliedjies is al daar so. So asseblief, as jy kleintjies het, mamma, papa, oom, tannie, neef, niggie, ouma, oupa, asseblief gaan kyk op my playlist op YouTube. Ons het dit mooi georden daarso, dan kan jy daarso ook vir die kinders gaan speel. As jy vir jou kleuterskoolgroep wil speel, of kleintjies oor die algemeen, asseblief doen so. Ons het die week ook iemand gehad wat vir ons gesê het, dat hulle stuur nou elke week vir 'n juffrou by 'n kleuterskool die nuwe gesiggie aan, sodat sy vir hulle kinders kan speel, en hulle geniet dit vreeslik baie. So ja, so word die kinders ook bedien in die woord van gees en waarheid. Is dit nie amazing nie? So ja, ek wil net aanmoedig, ons is aktief besig tussendeur, ook met die kindersaak, om die bemoediging ook deur te kry, die aanmoediging en die lering, en gesiggie, Karen en gesiggie is so besig om so lekker, dis ook om al Moses is, hulle doen Bybelverhale. So dit is net amazing, dit is, ek sê vir jou, as hy dit maak, wil ek my vrou net opvreet, want dit is super cute. Dit is so op 'n kinderlike manier die waarheid wat oorgebring word. En dan leer jy sommer daai verhaal, so in 'n neutedop paar minute kry jy die hooftrekke van daai verhaal, en dit is mos nou waar kinderbediening gaan, is dit nie so nie? So ja, ek sien, Riet het al gekommentaar hierso op my vraag wat ek gevra het. Sy sê, ek dink hy sonde dra was net vir op die kruis. Nou as ons bely, vergewe God ons sondes. So ja, die vraag wat ek gevra het, as jy het so dalk so bietjie gemis het, daar is 'n gedagte, en dis hoekom die Christelike kerk so liberaal lewe. Jesus neem elke dag my sonde op my. Hulle gebruik onder andere die skrif in Jesaja 53, en daar so 2 ander verwysende skrifte, wat ons nou na gaan kyk, sodat ons in konteks kan sien. So kom ons speel nog 'n lied, terwyl jy nog oor hierdie saak dink, dra Jesus nog steeds ons las vir ons sonde las, en daarom, as ek sonde doen, maak dit nie saak nie, want die sonde wat ek doen, Jesus dra die sonde, en anyway, so, dit maak nou nie saak of ek nou sonde doen of nie. Dit is nou die gewilde denkwyse daar buite. Nou ja, ons gaan 'n volgende lied speel, en dit is Strek jy uit. Dit is ook vir my 'n verskriklike mooi lied, en dit is van Roland, dit is sy eerste keuse. Sy tweede keuse is die laaste bassein saam met Renet. Ons gaan nou na Renet se speel. Dit is haar eerste keuse, die laaste bassein. Ek weet nie of haar tussen nou nuwe sal bygekom het nie, maar nie te min, kom ons geniet ook die lied en leer vanuit die woord uit saam met Roland en Ria ook daarso by mekaar in hulle huisie.
jou hart, dan het jy genade gevind. Dit wat agter is, verby. Moenie fokus op dit wat agter lê. Strek jou uit na voor. 'n nuwe gesindheid in hom. Die verlede is verby. Alle foute en pyn, hy kom heel en maak gesond. Fokus nie op dit wat agter lê. Strek jou uit na voor. 'n nuwe gesindheid in hom. Voltooi die wedloop, vervul jou roeping. Rein in Christus. Fokus nie op dit wat agter lê. Strek jou uit na voor. 'n nuwe gesindheid in hom. Wandel in dieselfde gees, met 'n gesindheid so mooi. Ywer om die prys te kry, die roeping in Christus. 'n lewe ryk en vry. Alles lê agter, begrawe in sy dood. Nie meer deel van jou, alles weggewas. Fokus nie op dit wat agter lê. Strek jou uit na voor. 'n nuwe gesindheid in hom. Fokus nie op dit wat agter lê. Strek jou uit na voor. 'n nuwe gesindheid in hom. Wow, prys die Here. Ja, ons moet ons uitstrekking wat voor is, vergeet van ons sonde en ons ongeregtigheid wat agter is. Nou ja, kom ons lees gou die skrifgedeelte wat dit vir ons bietjie kan in perspektief bring en duidelikheid kan gee. Deze skrifgedeelte in Jesaja. Nou kom ons lees gou daarso 1 Petrus 2. Ja, 1 Petrus 2 vanaf vers 21 tot en met vers 25. Kom ons lees tot 25 net om die sin lekker af te sluit. 1 Petrus 2 vers 21 tot 25. Want hiertoe is julle geroep, omdat Christus ook vir julle gelei het, en julle 'n voorbeeld nagelaat het, sodat julle in sy voetstappe kan navolg. Ons moet in die Here Jesus se voetstappe navolg. Hy het vir ons die voorbeeld nagelaat, né? Hy wat geen sonde gedoen het nie, en wie se mond geen bedrog gevind is nie. So wat is die voorbeeld van Jesus? Hy het geen sonde gedoen nie, daar's geen bedrog in sy mond gevind nie. So dis die voorbeeld wat ons moet navolg. Goed. Wat toe hy uitgeskel is, nie terug uitgeskel het nie. Toe hy gelei het, nie gedreig het nie, maar oorgegee het aan hom wat regverdig oordeel. So al hierdie dinge wat hy nou byvoorbeeld hierso noem, en natuurlik weet ons as baie meer in die res van die skrif, anders het Petrus die hele Bybel geskryf in hierdie een vers. Prys die naam van die Here, dis net so amazing om hier aan te dink. So, Jesus het vir ons hierdie voorbeeld nagelaat, en ons moet in daardie voetstappe volg. Hoe is dit moontlik? Wat self ons sondes in sy liggaam op die kruishout gedra het. Daar sê Henry het daar so 'n regte gedagte gehad, en ek gaan dit vir jou in konteks verduidelik, want anderste
Want ek sien die kommentaar wat Elmarie ook gegee het, ek weet sy verstaan reg, maar as 'n mens dit net so kort sit, it is done, vergifnis het klaar plaasgevind, dit is waar hypergenade inkom. So vergifnis het klaar 2000 jaar gelede plaasgevind, it is done, so maak nie saak of ek sondig of nie, omdat Jesus my gesterf het, is my sondes outomaties vergewe. Dis die denkpatroon as 'n mens Jesaja 53 verkeerd verstaan. Ek weet, sy verstaan het reg, het is nou moeilik om die hele saak te verduidelik, so vinnig op 'n kommentaar hierso op Facebook. Kom ons lees gou nog 'n kommentaar voor ek verder lees. Daar's ons Rwanda, kom ons lees gou daarso. Môre almal, hierdie lied het my ook baie gehelp om die heeltyd bewus te wees van heiligmaking en om die regte gees te wandel is so, né? Dis nou vas in my hart om my verlede te vergeet en uit te strek na wat voor is. Die mooiste mooi ooit. Dit is so. Dis 'n herinnering uit die woord. Dis wat die woord sê, as jy nie vergeet van dit van agter is, jy gaan nie bly struikel, jy gaan bly vasgevang bly in sekere denkrigtings ensovoorts. Jesus het die wet, psalms en profete in vervulling gebring, so Jesaja se woord het in vervulling gekom. Na Jesus se opstanding dra hy nie meer ons sonde nie. Hy is nou die deur na ons Vader. Wow, ons het baie wyse gemeentelede. Sien jy, julle het ook die gees van die Here. Wow, dis amazing. En sulke wysheid kom deur die gees van die Here. Terus, baie dankie vir die skrifte wat jy wel daarso opsit. Dit is amazing, dit help baie. Wat self ons sondes in sy liggaam op die kruis uitgedra het, sodat ons die sondes kan afsterf en vir die geregtigheid lewe, deur wie se wonde julle genees is. Kom ons lees net klaar, want julle was soos dwaalende skape, maar nou het julle teruggekeer na die herder en opsiener van julle siele. Nou ja, kom ons praat verder oor die lied, oor die skrifgedeelte, nadat ons Lally se favorite hierso op die lig kry, en dit is die pottebakker, hoe die woord ons moet verander, en het sluit my eintlik so mooi aan by hierdie gedeelte, daar moet 'n verandering in ons plaasvind, en dit is wat die Vader die hele tyd doen, deur die Here Jesus Christus. Nou kom ons speel haar gunsteling. Soos die klei in die hand van die pottebakker, so is jy in my hand, sê die Heer. Soos die klei in die hand van die pottebakker, so is jy in my hand, sê die Heer. Voor my, Here God, voor my en vou my al kry ek seer. Voor my, Here God, jy weet hoe jy my wil hê, o Heer. Soos die klei in die hand van die pottebakker, so is ek in die hand, o Heer. Soos die klei in die hand van die pottebakker, so maak jy my 'n beeld tot die eer. Soos die klei in die hand van die pottebakker, so is jy in my hand, sê die Heer. Soos die klei in die hand van die pottebakker, so is jy in my hand, sê die Heer. Voor my, Here God, voor my en vou my al kry ek seer. Voor my, Here God, jy weet hoe jy my wil hê, o Heer. Soos die klei in die hand van die pottebakker, so is ek in die hand, o Heer. Soos die klei in die hand van die pottebakker, so maak jy my 'n beeld tot die eer. Dat sê, dit is 'n liedjie wat 'n mens so lekker sing, né? Maar as 'n mens dink aan die realiteit daarvan, is dit weer 'n bietjie 'n ander saak. So, die groot ding is, ons moet Jesus se voetspore navolg. Dis hoe ons die klei in die hand van die pottebakker is. Die Vader, deur Jesus Christus, deur sy lewe, deur die voorbeeld wat hy vir ons nagelaat het, moet daar verandering kom. Nou, wat gebeur het op die kruis? En ek sien nou, Elmarie het nou gesê, die vraag wat sy eintlik wou gevra het, dra Jesus nog ons sondes in die hemel? Want sondes kan die koninkryk van God nie ingaan. Dit is eintlik 'n baie mooi gedagte wat sy vir ons daar so deurgee. Hierdie een Lally, daar's 'n mense kommentaar hierso op mekaar se liedere, hulle geniet dit so. As 'n mens dit so op 'n ander angle hoor of op 'n ander plek, as hy die liedjie nou weer so opgewonde, is dit nie so nie. Ag, prys die Here daarvoor dat hy vir ons kan help, dat ons broers en susters ook deur musiek kan stig en kan leer en kan onderrig. Dit is net amazing. Ek dink nou die dag daaraan, die woord sê, Salomo het oor 1000 spreuke of 1000 spreuke aangehef. Nou, baie van jou spreuke, as jy kyk na psalms, hoeveel van dit is liedere? So selfs liedere moet lerend wees. En as jy van die psalms gaan lees wat liedere is, dan dink jy, liewe land, hoe het hulle dit gesing? Want
mens weet hoe om 'n wysie daarby uit te sorteer nie, maar hulle het dit gedoen, en so help die Here ons ook, en dit is ook die doel van musiek, is ons moet bemoedig en geleer word. Dit gaan nie net oor die melodie nie, die melodie help ons, dat ons gedagtes, ons gemoed kan oopmaak vir die woorde wat ons ontvang. Nou ja, net soos daar in die leen ook, die melodie is ook pragtig, dit is mooi, maar dan maak jy jou hart oop om die leen te neer, om die leen in te sing, en nou kan jy net jou hart oopmaak vir dit wat mooi en reg is. Nou ja, wat gebeur? Dit is so, Jesus het op die kruis die krag van sonde kom verbreek, sodat, hoor mooi, dis wat Petrus hier skryf, sodat ons die sondes kan afsterf. Dan het ons met in Jesus se voetstappe volg. En slegs deur Jesus Christus kan dit gebeur. Slegs deur die Here Jesus moet ons die sondes afsterf. Jy is nie outomaties vergewe omdat Jesus gesterf het nie. Jy moet jou lewe met die Here regmaak, en dit is 'n mooi stelling. Jesus kan nie in die hemel met ons sondes op hom sit nie. Nou ja, as ons na die volgende lied, gaan ek vir jou nog 'n vers lees, om al hierdie gedagtes net so mooi bymekaar uit te bring, en ek dink ons gaan die volgende een speel, Kwaad van 'n man, wie se gunsteling is dit nou weer? Ek moet hom net hierso kry. My notes is bietjie baie in mekaar, wat ongewoon is vir my. Die Kwaad van 'n man, ek gaan hom nou hierso kry. Wie se is dit? Dis Wally se, dit is Wally se. Daar is hy, kom ons speel hom. Kwaad van 'n man is nie reg voor God. Die kwaad van 'n man is nie reg voor God. Elke mens moet gou hoor, stadig praat, nie gou kwaad raak. Die kwaad van 'n man is nie reg voor God. Die kwaad van 'n man is nie reg voor God. Verwyder vuilheid, boosheid in 'n sagte hart. Ontvang die woord wat die siel red. Die kwaad van 'n man is nie reg voor God. Die kwaad van 'n man is nie reg voor God. Word daders van die woord, nie net hoorders. Bedrieg jouself nie. Word daders van die woord, nie net woorders, bedrieg jouself nie. Die kwaad van 'n man is nie reg voor God. Die kwaad van 'n man is nie reg voor God. Die kwaad van 'n man is nie reg voor God. Die kwaad van 'n man is nie reg voor God. Die kwaad van 'n man is nie reg voor God. Ja, ek sien almal se kommentare hierso, dit is so hierdie lied, né? Maak jou geestelik baie vinnig wakker. Die kwaad van 'n man is nie reg vir God nie. Die kwaad van 'n man bewerk nie die geregtigheid voor God nie. Dit is die volle sin in die woord van die Here. So, dis wat nou besef, ek word kwaad, God word nie kwaad nie. As ek kwaad word vir my vrou, vir my kinders, vir die werk, vir die man op die pad, vir die ou by die til, wat ook al, God is nie kwaad vir daai persoon nie. God is nie kwaad vir my kinders en vir my oom en tannie en neef en niggie en wie ook al, wat nie die Here dien nie, wat die sonde doen. God is nie kwaad vir nie, God trek hulle.
en God trek hulle. En ons moet nie kwaad word nie, want dit is nie die geregtigheid voor God nie. My kwaad bewerk nie die geregtigheid voor God nie. Dit bring 'n mens vinnig tot nigterheid in 'n mens geestelike lewe. Dis hoe die woord 'n mens suiwer. Wanneer jy die woord so hoor, wanneer jy die woord so aanneem, en dan begin dit stelselmatig jou gedagte te verander. Nie dat jy nie ewe skielik nie gaan kwaad word nie, maar ek kan vir jou sê, jy ruk vinnig uit 'n kwaad uit. Jy ruk vinnig uit 'n kwaad word uit. Is dit nie so nie? En dit is hoe die woord 'n mens reinig. So met tyd, as jy weer sien, dan word jy al hoe minder kwaad en minder en minder en minder en minder. Maar dis te sê, jy gaan nooit nie weer kwaad word nie. Maar deur die gewoonte geoefen, gaan jy naderhand, as hy kwaad begin kom, gaan jy hom klaar vir hom sê, stop het, wag eers bietjie daarso. Baba sê mos hy het mos hy liedjie, dan sing sy die liedjie, en dan sê sy, wag eers, dan wil sy nou sing, en dan sing ek nou, dan sê ek van wag eers, en dan ouma het daar nou die storie geleer. So ja, wag eers, ek gaan nie nou kwaad word nie, want ek met die kwaad die goeie oorwin. So wanneer jy by oomblik kwaad voel, en jy reageer teenoorgestelde, jy is nie skynheilig nie, ons het daar gepraat, jy is nie skynheilig nie, dan het 'n deel van 'n eienskap van die Gees van die Here is ook selfbeheersing. So as jy selfbeheersing toepas, wat gebeur? Jy beoefen die vrug van die Gees, en uit gewoonheid gaan jy naderhand nie meer kwaad word nie. En in 'n huwelik word jy mooi geleer, in 'n huisgesin word 'n mens mooi geskaaf, mooi geskuur, want God wil jou in die hemel hê, daarom is jy getrou, daarom het hy vir jou maatjie gegee, om jou te help skaaf, sommer so in jou binnekamer. Nou ja, kom ons lees gou 'n interessante gedeelte, ek dink dit gaan al die gedagtes van ons saamkom, hier so in Matteus 11, vers 28 tot en met vers 30, Matteus 11, vers 28 tot en met vers 30, kom ons lees gou daarso. Kom na my toe, almal wat vermoeid en belas is, en ek sal julle rus gee. Neem my juk op julle en leer van my, want ek is sagmoedig en nederig van hart, en julle sal rus vind vir julle siele, want my juk is sag, my las is lig. Wat sê die Here Jesus? Leer van my. Wat sê Petrus? Hy het vir ons 'n voorbeeld nagelaat, ons moet sy voetstappe volg. Dit beteken ons moet van die Here Jesus leer. Nou die Here Jesus het op die kruis hou, die krag van sonde, die krag van sonde wat ons oorheers. En wat is die krag van sonde? Die krag van sonde is die wet. So die Here Jesus het die wet kom vervul. Daarom het die wet tot 'n einde gekom. Goed? Nou die wet van die Ou Testament moet vir ons ook tot op 'n einde kom. Nou dit het op 'n einde gekom die dag toe jy jou hart vir die Here gegee het. En jy is gedoop, toe is jy verlede afgewas. Goed? Nou moet ons die juk van die Here Jesus opneem. Hy het jou sonde vergewe, die dag met jou wedergeboorte, en omdat mense nie weergebore is nie, en hulle is net gedoop, voel hulle daai las, dan troos hulle self met wind. Hulle troos hulle met 'n skrif wat buite konteks aangehaal word. Die Here Jesus het op die kruis die krag, dit wat die mens kom vashou het, wat sy siel nie kon red nie, het hy kom verbreek. Nou moet ons in daai voetstappe volg. Nou moet ons die juk van die Here Jesus opneem. Hy kan nie ons sonde op hom dra terwyl hy in die hemel is nie. Hy het die krag verbreek. Hy lewe in geestelike vryheid. Hy lewe in geestelike oorwinning. Daar's geen sonde in hom nie. Sy lewe is die offer. Hy het die offer gegee. Hy is die lam wat geslag is. Deur sy lewe, as jy jou sonde bely, wanneer jy jou hart vir die Here gee, dan verbreek hy die krag van sonde in jou lewe. Dan moet jy sy juk opneem. Jy moet sy las opneem. Hy neem nie jou las van sonde en hy dra dit nou in die hemel nie. En jy is outomaties vergewe, daarom kan jy aanhou om te sondig nie. En wat is die ligte las? Dis 'n sondelose las. Dis wat dit beteken. My juk is sag. As daar nie sonde is nie, as daar nie ongeregtigheid is nie, as daar nie die dinge van hierdie wêreld is nie, dan loop jy in geestelike vryheid. Dan nee, dit is wanneer jy die juk van die Here Jesus Christus aanneem. En hoe raak jy van die sonde ontslaan? Na jou wedergeboorte, dis so mooi vertel vir ons hierdie kommentare deur ons medebroers en susters wat die Gees van die Here van wysheid het, is om jou sonde te bely, jou sonde uit te sorteer. En so lewe jy in geestelike vryheid. Nou neem jy die las van die Here Jesus Christus aan. Ja, kom ons speel 'n volgende lied. Dit is Marlies se gunsteling, Skape en Bokke. Dit is vir my net so 'n mooi lied. Al die liedere is net so mooi wat 'n mens leer so baie daai.
Skape en bokke van Marlies. Doen wat jy doen uit liefde. Wanneer die seun kom in heerlikheid, sit op sy troon van krag, elke nasie voor hom bring. Hy skei die harte, hy ken die weg, so skape en bokke uit mekaar. Aan sy regter die wat reg doen, sy linker die wat doen sonder liefde. 'n riglyn van liefde om goed te doen. Wat jy doen aan die broeders wat hom werklik dien, het jy aan die koning self gedoen. Doen het uit liefde, doen het reg. Sonder liefde is dit leeg, net 'n klank sonder woord. Ek was honger, het jy my gevoed. Ek was dors, het jy gegee om te drink. 'n vreemdeling sonder 'n tuiste, was daar plek vir my by jou. Siek, het jy my besoek. In die tronk, vergete vir die regte, was daar reg teenoor die broeders. Elke knie sal buig, elke tong sal bely. Want wat jy doen aan die broeders wat hom werklik dien, het jy aan die koning self gedoen. Doen het uit liefde, doen het reg. Want sonder liefde is dit leeg, net 'n klank sonder woord. Kom, julle geseëndes, sal hy sê. Die koninkryk wag vir jou, maar vir die wat nie wou lief hê, sal die deur vir altyd sluit. Moenie wag tot te laat is. Verstaan nou die woord. Liefde is die sleutel tot die ewige lewe by hom. Sonder liefde is dit net geraas. Dit kan jou weerhou van jou ewige tente. Wat jy doen aan die broeders, die wat hom werklik dien, het jy aan die koning self gedoen. Laat jou lewe spreek van liefde, laat jou dade liefde toon. Doen uit liefde, doen dit nou. Wees 'n skaap en nie 'n bok. Die skeiding kom voor die koning op sy troon. Want wat jy doen aan die broeders wat hom werklik dien, het jy aan die koning self gedoen. Doen het uit liefde, doen het reg. Want sonder liefde is dit leeg, net 'n klinkende klank sonder woord. Doen het aan hom. Sonder liefde. Wow, Matteus 25 praat van die praktiese toepassing van liefde. En ek dink dit wat ons tot dusver geleef het, die liefde pas so mooi in by dit. Wat se liefde het ons teenoor God en ons broers en ons medemens? Want dit, as ons sê ons het God lief en ons kan nie ons hart oopmaak vir ons medebroer en suster nie. Dan sê die woord, is ons geloof doelloos, is dood. Dit beteken niks. Ons geloof is net woorde. En ek wil net dit ook gou net noem. Ruwaida en Marlies het dit op hulle self geneem. Hulle het vir ouma gekontak en sê, hoor, kan ons nie so 'n baby shower vir Deborah hou daar in Hopefield nie. Almal wat kan kom,
kan dit so lekker saam ietsie bring en braai en die klas van ding. So ja, ouma sê, ek het nie eens daaraan gedink nie, so ek wil vir my 2 susters baie dankie sê, dat julle ook in liefde uitgereik het, en dan nie Deborah is nie net ons kind nie, sy dien die Here, sy is 'n kind van die Here, dis ook hulle suster in die Here, en hulle het dit op hulle self geneem om dit te doen, en hulle die reëlings begin deurgee en uitsorteer ensovoorts. So ek wil net vir julle vra, as jy dalk ietsie wil bydra tot Deborah se baby shower, natuurlik as jy vir 'n pakkie wil stuur of ietsie wil koop, as jy welkom, as jy voel, weet jy wat, ek kan nie nou iets doen nie, ek gaan eerder 'n geldjie inbetaal, kontak ons, ons kan in Karen se rekening die geldjie inbetaal, dan gaan ons dit van Sondag gee en oorhandig en so aan. Sy is daarom al bewus, sy het 'n baby shower en so aan. So as jy ietsie wil bydra, jy is meer as welkom. Baie dankie vir julle wat al klaar bydraes gelewer het, ons waardeer dit ongelooflik baie. Ja, ek meen, almal wat babiekies het, weer daai eerste intrapslag, jy dink jy het omtrent niks nodig het tot jy begin. Dan kom jy agter, liewe land, dit vat sommer 'n groot hap uit die inkomste uit. So, maar die Here voorsien ook so, deur ons broers en susters, dis wat die Here voorsien, om dan net iemand moet hulle hand in hulle sak indruk, sodat sy broer en suster, en as jy dit met blymoedigheid gaan doen, weet jy wat, jy gaan nie eens daai geldjie of persentjie of iets mis nie, dit gaan vir jou so 'n lekkerte wees, om jou suster ook so te kan help. So as jy kan, natuurlik, as jy nie kan nie, asseblief, moenie sleg voel in enige opsig nie, die Here sien elkeen se hart, maar wat jy ook al doen, doen dit met blymoedigheid en help so ook ons suster in die Here. Nee, loof die naam van die Here, ek gaan nou nog 'n lied vir ons speel, dit is 'n lied van, wat is haar naam? Renet, Laaste Bassein, dit was Roland se tweede gunsteling, kom ons luister net so lekker ook saam na, saam hierdie lied met hulle ook. Die Here daal neer van die hemel, met 'n groot geroep van die stem van 'n aartsengel. Met bassyne sal hy kom, die wat lewe, sal nie die wat dood is, voorwees nie. Met 'n groot geroep, met die stem van 'n aartsengel, die laaste bassein van God opgeneem, verander in 'n oogwink, saam weggevoer, onverganklik, word bemoedig, ontmoet die Here in die lig, vir altyd by die Here. Met 'n groot geroep, met die stem van 'n aartsengel, die laaste bassein van God opgeneem, verander in 'n oogwink, saam weggevoer, onverganklik. Die dood word deur die lewe verslind, die tent word afgebreek gesaai, die lewe opgewek, ewig en onverganklik. Met 'n groot geroep, met die stem van 'n aartsengel, die laaste bassein van God opgeneem, verander in 'n oogwink, saam weggevoer, onverganklik. Kinders van God, deur engele versamel, opgeneem in heerlikheid, ewig by God. Met 'n groot geroep, met die stem van 'n aartsengel, die laaste bassein van God opgeneem, verander in 'n oogwink,
aanklik. Wauw, prys die Here. Ek weet nie, terwyl die liedjie so speel, toe kom het in my hart op, dat iemand wonder dalk, hulle wil graag 'n voucher dalk vir Sissie gee, vir Deborah, ons ken nou maar Sissie. Jy kan 'n voucher van Dis-Chem gaan kry, hoor, want sy koop meeste van die goedjies by Dis-Chem. So as jy 'n voucher vir haar wil gee, eerder as 'n kontuintjie, jy is ook welkom, want ons weet almal se begrotings werk op verskillende maniere, en party het spesifieke begrotings vir dit en dit en dit, so as jy 'n vouchertjie vir haar wil koop, jy is welkom om 'n Dis-Chem voucher te koop en dit so vir haar te stuur. Deesdae met elektroniese dinge is dit net soveel makliker. Ek weet jy, dit het in my hart opgekom, ek promotiveer niks, ek ry niks, dit was my net so 'n gedagte in my hart. So as iemand wel so gedink het, of 'n gedagte wou gehad het, daar is vir jou 'n mooi geleentheid. Nou ja, ek wil net gou ietsie noem van hierdie laaste bassein, toe ons by Roland en Ria was met ons roadtrip. Ons is Karen seker so, kyk, hierdie liedjie kom deur 'n druk in, en Roland en Ria ken hom mooi. Want dan sing hy die woord reg, dan sing hy daai woord verkeerd. Vir al die aardsengel, naderhand het Roland die liedjie geken aan die aardsengel. En as hulle daar in die kombuis besig om voorbereidings te maak vir kos of wat ook al, en as ons hier in die sitkamer, en dan speel ons hy liedjie, en dan sê ons, ag nee, ons het naderhand was ons so moeg vir die liedjie. So hulle verstaan ook, dat die liedere kom deur druk partykeer, en deur geweldige druk, kom die liedere, maar ja, die lied het die lig gesien, die Here het gehelp, en dit is 'n verskriklike mooi lied. So Roland, ek weet nie, dis hoekom met jou favorite is nie, maar net te min, dit is net amazing. Ek wil nou nie die tyd so 'n bietjie dophou. So, wanneer 'n mens jou hart vir die Here gee, wanneer hy las af is, dan ontvang jy die Heilige Gees. In daai proses van wedergeboorte, ontvang jy die Heilige Gees, die trooster. Nou, ek wil vir ons die volgende lied speel, en dit is Ina se gunsteling, dit is die trooster. Julle sal nie alleen wees nie, die trooster gestuur deur die Vader, bly by julle tot in ewigheid. Jesus bid en vra, Vader stuur die trooster, die Heilige Gees, hy help en leer in woord en waarheid. Julle sal nie alleen wees nie, die trooster gestuur deur die Vader, bly by julle tot in ewigheid. Die Gees van die waarheid, wat die wêreld nie kan ontvang, hy spreek verborge dinge, roep Abba Vader. Julle sal nie alleen wees nie, die trooster gestuur deur die Vader, bly by julle tot in ewigheid. Julle kinders van God, aangeneem erfgenaam, saam met Jesus, die Gees wat getuig. Julle sal nie alleen wees nie, die trooster gestuur deur die Vader, bly by julle tot in ewigheid. As hy die trooster, die Heilige Gees, bly by ons tot in ewigheid. As jy jou lewe met die Here reggemaak het,
Dis wat die Here Jesus sê, as hy nie meer op aarde gaan wees nie, gee vir ons 'n ander hulp, 'n ander trooster, om met ons te wees. En is dit nie so nie, jy kan dit alleenlik ontvang, deur die wedergeboorte. En dan moet ons ook nie die gees daarna uitblus deur moetswilliglik teen dinge te draai nie. En ja, die kwaad van 'n man is ook Ruwaida se gunsteling. Sy het dit ook so daar op die kommentare genoem, ek het vergeet om dit te noem, lyk dit vir my, as ek my so terug kan ontdink, so dit is ook haar gunsteling. Nou ja, op die einde van die dag, as ons kyk na ons geestelike lewe, en dit is waarna ons moet streef, en dit is wat ons aan moet dink, en die week het ek weer daaraan gedink, dat die wyse man is in die klaaghuis. Hy is daar, en die eerste keer ek die skrif lees, dan dink ek, hoe kan 'n wyse man daar wat tussen die dooie wees? Daar by die klaaghuis, daar waar die dooies is. Want hy oordink in sy geestelike lewe, want hy besef, sy hele lewe gaan nie oor hierdie aardse nie. So dis waar die wyse man is. Nou die dwaase man is by die parties, hy is by die kuiers, hy is by die gesellighede. Nie dat jy nie mag kuier nie. Hy praat daarvan die persoon wat sy lewe volgens dit inrig. En dis dit nie so nie, toe ons sondaars was, en dis wat die woord so in Petrus sê, ons het ook hierdie, was ook in ongebondenheid en losbandigheid. Petrus skryf daarvan, nou van die mense dit vreemd, as jy nie meer deel is daarvan nie. En dit is die verandering wat ons moet plaasvind. Nou as ons 'n begeerte in ons hart het, 'n wil, 'n verstaan in ons lewe het, want wedergeboorte gee vir ons daardie verstaan, dan besef ons, Here, dat ons het 'n geestelike lewe wat voorlê. Ons het 'n ewige lewe wat voorlê. Hierdie tent gaan afgebreek word. Hy gaan finaal vernietig word. Dis wat Paulus vir ons sê, hy begeer so dat hierdie tent afgebreek word, maar hy besef, hy het nog 'n saak en 'n taak wat hy op aarde moes verrig, en ons lees dit so in die skrifte. Nou ek gaan Elmarie se favourite vir ons speel, en dit is die tent word afgebreek. Die tent word afgebreek, oorkleed met die hemelse, verslind, verander, ewig by God. 'n Korrel word gesaai, die verganklike, die hemelse word opgewek, die onverganklike. Die tent word afgebreek, oorkleed met die hemelse, verslind, verander, ewig by God. Al sug jy en voel beswaard, daar is 'n ewige hoop, 'n lewe vry van die aardse, nuut en vry. Die tent word afgebreek, oorkleed met die hemelse, verslind, verander, ewig by God. Halleluja, soos donderslag, Here God almagtig, hy is koning, jou Vader vir ewig. Die tent word afgebreek, oorkleed met die hemelse, verslind, verander, ewig by God. Nie meer pyn, trane, smart, moeite is verby, vrede, rus, soos beloof. Die tent word afgebreek, oorkleed met die hemelse, verslind, verander, die tent is hierdie aardse liggaam, hy kan nie vir ewig staan nie, dit is tydelik, dit is nie vir ewig nie. Nou, Michelle, hoe gaan dit? Ons het van Michelle vroeër die week ontvang, sy het varkgriep opgedoen, voel jy al beter, Michelle? Laat weet ons so bietjie of jy okay is, man. Ja, hierdie tent gee vir ons moeilikheid, hy gee vir ons probleme, maar nou ja, in dit moet ons nie moedeloos raak nie, ons moet die hele tyd kla en moan en murmureer oor ons saak nie, dis soos
as jy met oom Dani en tannie Martie praat, ek sê vir oom Dani eendag, hoe gaan dit vandag, Daan? Toe sê vir my, ag, die nuwe goeders kom so vinnig, dit voel al soos die ouwe, so hulle kla nie daaroor, hulle lag maar net oor hulle uitdagings in hulle liggame, partykeer raak het bietjie rof, maar hulle geloof hou hulle staande, so as ons werklik waar vas staan in die Here, dan kan ons bemoediging kry. Dit is die lekkerste saamkuier, so lekker saam, yes. Die geaardheid moet ook afgebreek word. Daar is sy Elmarie, daar is sy die aarde. Ons moet al hier op hierdie aarde leer. En as ons daai ewige verwagting het, dan is hierdie begeerte, hierdie tent, hierdie geaardheid moet afgebreek word. Hy kan nie hemel toe gaan nie. Ek stem saam tannie, mens wil bars van vreugde. Dink net hoe sal dit in die hemel wees? Ja, mens kan nie eens daaraan dink, partykeer verstar ek myself en dink ek, hoe gaan dit in die hemel wees? En dit laat my dink aan Fransie se favorite liedjie, dit is die oue vandaan. Ek kan vir jou sê, ek moet ook sê, onderliggend is dit ook een van my favorites. Soos wat ek vir gesê het, ek hou van die groot lied, maar my favorite, want dit is ook Joey se favorite, There is a River. Ek kan vir jou sê, as There is a River speel, dan dink ek, wow. Maar ouwe vandaag is een van die mooi groot liedjies. Kom ons speel Fransie se favorite ook so hier op die Saterdagoggend en ons luister saam met hom in die kriele daar in Beaufort Wes. Fransie se gunsteling lied. Ek het bly kyk, totdat trone reg gesit is. 'n Ouwe vandaag gaan sit het. Sy kleed was wit, soos nieuw, sy hare, soos skoon wol. 'n Stroom van vuur het voor hom uitgegaan. Miljoene het hom gedien. Sy troon was vier vlamme, die wiele daar van 'n brandende vuur. 'n Stroom van vuur het gevloei en voor hom uitgegaan, 1000 maal. Duisende het hom gedien en 10.000 maal 10.000e het voor hom gestaan. Die gereg het gaan sit en die boeke is geopen. Sy troon was vier vlamme, die wiele daar van 'n brandende vuur. Die seun is voor hom gebring, sy heerskappy bevestig. Almal het hom geëer, sy koningskap sal nie verbygaan nie. Sy troon was vier vlamme, die wiele daar van 'n brandende vuur. Die gereg het gaan sit en die boeke is geopen. Keer terug na die ou paaie, die regte weg om te loop. Voor sonde ingekom het, die weg van rus en vrede, die pad van die ouwe vandaag en sy seun, die verheerlikte. Sy troon was vier vlamme, die wiele daar van 'n brandende vuur. Here,
Ons kan nie indink hoe dit in die hemel is nie, maar hierdie lied, nou, as jy hom luister, dink jy, Here, my hele lewe moet net oor U gaan. Dit kom geheel en al hierdie lied kom uit Daniël 7 uit, dan net so ook so herinnering, Jeremia 6 vers 6, keer terug na die ou paai. Ek weet nie of jy al ooit daaraan gedink het nie, die hele skrifgedeelte in Jeremia 6. Kan ek nog aangaan? Net so 'n bietjie, ons het nog so 2-3 liedere, ek wil net gaan nog so 'n gedagte of 2 met julle deel. Is dit alright as ek nog so 'n bietjie aangaan? Is julle lekker rustig daar by die huis? Jy kan so tussendeur klaarmaak en vere regskit as jy nou nie moet haas vir werk of so nie. Jeremia 6 vers 16, kom ons lees gou daarso. Jeremia 6 vers 16, ek weet die tyd gaan so 'n bietjie aan, die dag moet begin ensovoorts, maar kom ons gaan nog so aan, so gedagte en dan nog so lied. So spreek die Here, staan op die weë, kyk en vra die ou paaie waar tog die goeie weg is en wandel daarin en julle sal rus vind vir julle siel. Maar hulle het gesê, ons wil nie daarin wandel nie. En nou wil die mense sê, ons wil nie in die ou paaie wandel nie. Wat is die ou paaie? Omdat dit voor die sonde ingekom het, was daar rus in God se koninkryk. Na die wederkoms as alles vernietig word en dan gaan jy jou siel weer die rus van God in. So in God se koninkryk is daar rus, want daar's nie sonde nie. Dis die ou pad. Wat is die ou pad? As ons kyk na die lering van die Here Jesus ook. Hoeveel keer het hy terugverwys na die tyd voordat sonde in hierdie wêreld ingekom het? Dis die ou pad waarvan die woord praat. Nie die Ou Testamentiese wet nie. Dis ongelukkig die interpretasie van hierdie skrifgedeelte. Die ou pad is die pad voordat sonde in die wêreld ingekom het. En God is vuur. Sy vuur vernietig, verdryf sonde en ongeregtigheid. Daarom is daar vrede en rus ook in hom. So as jy sy koninkryk wil ingaan, en dit is wat ons vanoggend die hele oggend geleer het, die Here Jesus het op die kruishout die krag van sonde verbreek. Satan en sy mag en sy boosheid wat die mens se siel gevange gehou het. Nou as jy in die Here Jesus Christus glo, moet jy die sonde afsterf. Hoe sterf jy die sonde af? Dis 'n groeiproses. Dis wat ons in Romeine 6 ook so mooi leer. Van die dag van jou doop af, jy het met jou doop verklaar, Vader, ek is bereid om van vandag af in die dood van Christus te groei, sodat sy lewe en opstanding ook aan my kan plaasvind. So wanneer jy die Here Jesus aanneem, word die krag van sonde in jou persoonlike lewe gebreek. En wanneer jy wel daarna sondig, moet jy dit bly bely, sodat jy in die rus van die Here kan bly, want sonde en ongeregtigheid veroorsaak hierdie onrus in 'n mens se lewe. Is dit nie so nie? So en dit is wat ons moet vandag verstaan rondom die evangelie. Nou ek gaan 'n lied speel van Lindy, Geloof, Hoop en Liefde. Dit is ook vir my 'n verskriklike mooi lied. Geloof, Hoop en Liefde. Kom ons luister saam met Lindy daar in Johannesburg Suid. Wat is die grootste geloof, hoop, liefde? Deur liefde werk ons saam in die liggaam van Christus. Ons hoor, ons doen, ons bid. Dit is geloof wat deur die liefde werk. Dit bou, dit stig en versterk. Die tale wat ons praat uit in God se perfekte wil om saam met hom te werk. Daar is hoop vir elke siel daar buite. Dis die wil van God om te red. Wat is die grootste geloof, hoop, liefde? Die liefde is die grootste. Dit vergaan nooit. Dit bly vir altyd en ewig. Wat is die grootste geloof, hoop, liefde? Die liefde red. Ja, dit is die grootste, is liefde. O, daar vries ek, daar vries my beeld, weer eens. Nou ja, ek dink ons gaan vandag afsluit met Karel se gunsteling Voice of the Lord. Nou, ek wil dit net vir u noem, terwyl my beeld daar gevries is by julle. Dis nie 'n fout by julle nie. Hierdie liedjie is Afrikaans, is Engels en Afrikaans. So hy sing Engels, dan op 'n stadium gaan hy oor na Afrikaans toe,
want Karen het vir ons die Afrikaans geskryf. So, geniet julle dag, lief vir julle, en as dit die wil van die Here is in ons lewe, sien ons mekaar môre lewendig hier op die lig op die aanlyn kerk Facebook radiostasie. Ascribe to the Lord all glory. Ascribe to the Lord glory and strength. Praise the Lord of hosts. He is great in majesty. Everyone bows before him. Give to the Lord the glory due to his name. Worship the Lord in the splendor of holiness. The voice of the Lord is upon the waters. The God of glory thunders. The Lord is upon the waters. His voice echoes. The voice of the Lord is with power. The voice of the Lord is with majesty. Praise the Lord of hosts. He is great in majesty. Everyone bows before him. The voice of the Lord breaks the cedars. Yes, the Lord breaks the cedars of Lebanon. He makes them leap like a calf, like a deer, on the tops of the mountains. At the voice of the Lord, flames of fire go forth. The voice of the Lord shakes the wilderness. Everyone trembles before him. Praise the Lord of hosts. He is great in majesty. Everyone bows down. The voice of the Lord makes the deer birth, makes the forest bare without leaf. But in his palace everyone says, his glory. The Lord sits upon the flood. The Lord sits as king forever. The Lord gives strength to his people. The Lord will bless his people with peace. Praise the Lord of hosts. He is great in majesty. Everyone bows down before him. Aan die Heer, al die Here. Gee aan die Heer eer en sterkte. Loof die Here van die leerskare. Hy is groot in majesteit. Elkeen buig voor hom neer. Gee aan die Heer eer van sy naam. Aanbid die Heer in heilige sieraad. Die stem van die Heer is op die waters. Die God van Heer donder. Die Heer is op die waters, sy stem ego. Die stem van die Heer is met krag. Die stem van die Heer is met heerlikheid. Loof die Heer van die leerskare. Hy is groot in majesteit. Elkeen buig voor hom neer. Die stem van die Heer breek seders.
Ja, die Heer verbreek die seders van die Libanon. Hy laat hulle opspring soos 'n kalf, soos 'n ribbok op die bergtoppe. Hy die stem van die Here slaan vuur vlamme uit. Die stem van die Here laat die woestyn bewe, elkeen bewe voor sy aangesig. Geloof die Here van die leerskare, hy is groot in majesteit, elkeen buig voor hom neer. Die stem van die Heer laat die takbokke lam, maak die bosse kaal sonder blaar. Maar in sy paleis sê elkeen sy heerlikheid. Die Heer het gesit oor die watervloed, die Heer sit as koning tot in ewigheid. Die Heer gee sy volk sterkte, die Heer sal sy volk seën met vrede. Loof die Here van die